Goeiedag en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd. Waar ons saam deur die boek Spreuke gaan, Salomo se wysheid te probeer toepas in ons alledaagse lewe. Spreuke 20:7, hoor hierdie woorde. Hy sê 'n gelowige is 'n mens op wie jy kan reken, staat maak. Hy doen wat hy glo. Sy kinders kan bly wees hieroor, want hulle het 'n voorbeeld om na te volg. Paar goedjies hier. Een, 'n Christen is iemand op wie jy kan staat maak. Sy ja, sy ja, sy nee, sy nee. Hy doen wat hy glo. Sy oortuigings teenoor God is sy grootste waarde. Is die values waar volgens hy leef. En dan, kinders het 'n voorbeeld om te volg. Hierdie is baie keer wat ek dink ons mis, dat ons leef nie net vir onsself nie. Ons leef eintlik vir die volgende geslag. Ons leef om die volgende geslag 'n voorbeeld te gee. Ons leef om vir die volgende geslag 'n goeie fondasie te gee, 'n platform te gee van waar hulle weer die getuienis kan uitleef, die lig kan uitleef. So veel keer dink ons, dit gaan net oor my en my lewe en ja, dan met my kinders maar self vorentoe stoei. Wat van as jy besef jou lewe 50% van jou lewe is om 'n voorbeeld of 'n platform vir jou kinders daar te stel. Jy moet bereik wat jy moet bereik. Maar iets van wat jy moet bereik is daai platform van geestelike waardes wat jy in jou kinders moet belê. Die Bybel praat oor en oor daarvan. Dis vir jou en jou kinders en jou kindskinders. Jou verhouding met God het 'n langtermyn effek op jou, jou kinders en jou kindskinders. Ons het groter waarde as net die tyd wat ons leef. Ons lewens gaan verby ons lewe. Dis legacy. Dit gaan verby jou dood. So kom ons leef 'n voluit lewe vir Christus. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, mag my lewe 'n legacy los vir my, my kinders en my kinders se kinders, Here. Soos die Bybel dit beloof het, ons het 'n covenant, Here, 'n verbond dat U sal ons seën, ons kinders seën en ons kinders se kinders seën in die derde, vierde geslag, Here, as ons voluit leef vir U. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die genade. Dankie dat Jesus hierdie verbond moontlik maak. Dankie in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer. Baie dankie dat U vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80,000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer wat u 'n video kyk net 'n bydra kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.